Hierdie program word geborg deur DigiCards. Hallo daar en welkom weer by nog 'n aflewering van Hart en Siel van die Tuinroete. Ons is hier vandag in die Regis se podcast ateljee. As julle wonder hoekom lyk dit so groovy hier om my. En ons kuier saam met Paul. Baie welkom, Paul. Baie dankie. Paul se hele storie wat hy vir ons mee gaan deel, is die AXA Entrepreneurskap Program 2026. Paul, vertel ons, wat presies is hierdie program waarmee ons doenig is in George? Baie dankie vir die geleentheid eerste instansie. Ek dink die program kom nou al 5 jaar in totaal. Hy het begin in Ilembe in KwaZulu-Natal en hy het nou in George is dit nou die 4de jaar wat ons hom aanpak. So hy het nou so 3 jaar agter die plat, so ons het daarom al so 'n bietjie ondervinding in die proses. En hy is nou op hierdie stadium ook in vier ander of drie ander dorpe of stede. Tereg wat jy gesê het in die begin, AXA is die hoofborg. En omdat dit AXA is, soek hulle ook plekke wat naby 'n lughawe is om dan die proses daar aan te pas. Ons nou in Dis George hoekom ons is. so gelukkig is om dit in George te hê. Maar dis nie net vir George alleen nie. So ek dink ons het ook vir hulle gesê van die begin af ons wil dit graag in die tuinroete doen. En in die verlede het ons aansoeke gekry van so ver as Heidelberg aan die een kant, Plettenberg Bay aan die ander kant, Oudtshoorn natuurlik, Ladysmith. So die hele tuinroete deur het aansoek gedoen. So ons wil graag almal uitnooi in die tuinroete, want dit klink of dit in George is en dis nie net vir George Nee, mense nie. tuinroete is groot. Ja, tuinroete Dis is groot Paul. en daar sit genoeg besighede in die tuinroete wat ek dink kan voordeel kry. Ek wil dit 'n bietjie afbring. Ons praat van entrepreneurskap. Mense, is 'n yslike prentjie. Wat wil julle bereik om mee te begin om hierdie ding te doen? Eintlik baie eenvoudig, want ons kyk al en dit is deel van die kriteria op die einde van die dag, besighede wat al langer as 'n jaar in besigheid is, want ons kyk na hulle groeifase, nie hulle beginfase of die start-up soos Engels sê nie. So acceleration process rather than early startups. So dis nie inloop vir 'n nuwe ding nie. Ek het 'n oulike idee hier, is ek Ongelukkig nou nie. Aha. Maar ons kan bietjie later vinnig daar gesels as daar tyd is, want Kom ons ons het doen gou-gou planne net vir daai eers ons alles. ook. So die idee is om die ouens te vat wat reeds in besigheid is, hulle te help groei om net daai volgende vlak te kan bereik. En ek dink die lekker deel daarvan is dit is min of meer almal wat in dieselfde bootjie op daai stadium sit. So alhoewel In terme van sukses wil mens amper sê, né? Korrek, ja. Van hulle kan al 20 jaar in besigheid wees. Maar nog steeds nie Maar nog daar steeds wees nie heeltemal nie. daar Ja, ek wees hoor nie. So jou, dit ek hoor gebeur. jou. En ek dink die ander afsnypunt vir ons is 'n 6 miljoen omset per jaar. So Is dit minimum? Dis maksimum. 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 Okay, so anders is hy nie meer 'n premier, dan sê hy suksesvol. Dan begin hy, dan is hy al klaar verby die groei, dan is hy Bly by die huis. Ja, heeltemal reg, heeltemal reg. Ongelukkig ook nie by die huis nie, want ons wil jou ook op 'n ander manier weer help, maar dit Jy is op hierdie sien, stadium nie vir die ja. program nie. Vertel vir my, wat moet die persone na kyk? Wat is al julle kompartemente wat hulle moet kan kwalifiseer? Kyk, dis eintlik die enigste twee, plus die feit dat hy in die tuinroete moet wees. So ja, Okay, so dis nie vreeslike maklik. reëls nie. Dis nie baie reëls nie, so hy moet 'n vormpie invul, natuurlik 'n aansoekvorm. Ja. En dan is daar ook 'n aanlyn assessering wat ons doen nou hierdie jaar, wat ons die eerste keer doen, wat So business hulle fit. kan aansoek doen aanlyn. Hulle kan. Eintlik daai deel is 'n bylas tot die hele program. So Business Fit het dit vir ons geborg hierdie jaar. So hulle is die ouens wat dan vir ons, almal wat aansoek doen, kan daai program gebruik. Almal wat aansoek doen, of jy nou gekies word om deel te word van die program later aan, en ek sal nou 'n bietjie praat oor hoeveel mense ons kies, kan aangaan met daai program. So dis 'n lekker voordeel. So dis nie ongeag of jy inkom of nie inkom nie, kry jy iets op hierdie stadium uit die Kan jy 'n pakket. program volg wat julle dan vir hulle voorstel? Korrek. Wow. So ongelukkig kan ons net 20, 21 mense invat in hierdie program. So dis ons afsnypunt vir die aantal mense Wat kan gehelp wat word kan in gehelp hierdie word proses in hierdie hierdie jaar? proses, korrek, ja. Okay. En ons het laas jaar byvoorbeeld oor die 70 aansoeke gehad. So wat doen ons met die ander 50? So dit is deel daarvan is om te sê, goed, ten minste kan hulle nou hierdie program volg wat ons nou as deel van die pakkie het. En die ander ding is wat ons natuurlik ook gaan doen in tussentyd, en ek dink dis ook dink ek 'n proses om te kyk of ons hulle kan so ver kry om in 'n ander program dalk in te skakel. So as jy 'n start-up was, dan sê ons vir jou, goed, ons het in die groter ekosisteem het ons start-up ouens wat daarna kyk. So ons gaan jou verwys na hulle toe en hopelik kan hulle jou inneem in die program. Hierdie jaar leer jy by hulle, kry die basiese in plek. In ons program is daar 'n magdom ander ouens wat dieselfde soortgelyke gedoen. So ons probeer die ouens intrek, die banke, sê daar self weer 'n paar ander organisasies, en ons sê binne in die ekosisteem kom ons werk saam. En dan natuurlik as jy nou al verby daai 6 miljoen en jy's in jou lift off of jou verby acceleration, jy is eintlik al besig om net te skuil, dan kan jy onder andere ook weer by sulke programme soos SEDA of by die DTIC wat jy bietjie finansieel verder wat jy kan finansieel vat, en op 'n ander vlakke gaan vat. So binne die ekosisteem gaan dit nou ons het 'n plekkie daar en ons probeer dit almal daar akkommodeer. Ek wil net gou-gou die pryse hoor. Oh, okay. Wat kan ek huis toe vat, broer? Okay, so ek gaan vir jou dit gou so antwoord, want daar is pryse. En ek gaan dit nou vinnig net omgooi. Jy hoef ook nie, aansoekvorm is gratis, jou aansoek is gratis. So daar's niks kostes nie. As jy ingeskryf en gekies word, is daar nie kostes nie, jy moet net daar kom. Die wenners, dit is die top 3 gewoonlik, kan 'n totaal van R75 000 wen. En julle deel dit tussen die drie Tussen die dan? drie, ja. So ek dink as ek reg onthou, 40, 25 en 10. Dit word vir ons geborg deur die AU Wes-Kaap. So ons is baie dankbaar daaroor. Dis nou hulle, ek dink hulle 4 jaar wat hulle dit nou doen en dit is baie wonderlik om hulle ook as ons vennote in hierdie proses te hê. So wat ek altyd vir die ouens sê as ons begin met die program, die 20 wat daar sit met sulke groot oë en baie bekommerd en wat gaan nou met hulle gebeur, is dat dit gaan, ja, daar is 'n prysgeld, maar dit gaan nie oor die prysgeld, dit gaan oor jou groei. So okay, ek sien wat jy sê daarmee. Dit is 'n prys, maar that's not the reason why you should enter. Jy moet kom om hulp te kry. Korrek. Begin worry oor die prys in As jy daar staan en in September maand. Ja, nee, 'n bietjie voor dit. So, want hulle moet uit die aard van die saak, nou gaan nou gesê wat die program behels, maar hulle gaan byvoorbeeld 'n besigheidsplan moet indien en dan moet hulle ook 'n aanbieding kom doen aan 'n groepie judges. So you're taking it very serious. Very seriously. That's very, very good. And there's independent people looking after that adjudication. So we're getting in experts from both private sector and public sector and development companies and banks and academia. And where are you having the whole event? Yeah, and so the physical classes, so there will be seven tuition sessions, if I can call it that, at the NMU campus at Saasveld. Dis nou hier sommer by ons in George. Ja. So dis ook baie lekker, want die program is ook nou so geskryf dat die NMU het nou vir ons 'n short learning program. They put a short learning program together. So hulle is full on board. Full on board, and that's also now you're getting actually a student number and you're actually enrolled in university, so you get a certificate afterwards, not only as a participant in the program but also from the NMU. So which is also already a big bonus as well as far as that is concerned. So the whole program is actually based on the business model canvas. I don't know if you know about that one, but it sort of works on three broad phases. The one is your external part of your business, your customer. How do you reach them? How do you talk to them? And what's your value proposition to them? So what are you actually selling and who are you selling to? Dis wat hierdie ouens nou moet bring as deel van deel van die ding moet hulle kom leer daarvan. Ons leer hulle so 'n bietjie daarvan en dan moet hulle dit nou so kan half kan toepas. Interpreteer en hulle moet dit nou kan oordra. En oordra aan sy besigheid. Verstaan. En sy besigheidsplan baseer op dit. Jy weet so. Hy. En dan die tweede ding. En die tweede ding is jou interne kant weer. So ons kyk bietjie na jou interne sisteme, ons kyk na jou stakeholders, ons kyk na jou assets and everything else that's involved in that process and your resources. And then the third part is actually just the bottom line or the bulk up is your costing and pricing. And then obviously, how do I make money? So my revenue streams and baie so forth. Groot. En maar jy kan nie daarby uitkom as jy nie daai pad geloop het nie. Dis so so waar. So die kombineer nou baie lekker saam op die einde van die dag in 'n besigheid, hopelik in 'n goeie besigheidsplan. En ek moet sê, oor die laaste 2 jaar wat ek nou betrokke is daarby, het ek nou gesien die ouens waar hulle instap met groot oë en baie bekommerd is, skryf actually baie goeie besigheidsplanne, want nou kan hulle 'n bietjie konsentreer. Hulle daar's 'n resep. Dis reg. Weet jy, as jy dit nog nooit gedoen het nie en niemand sê jou wat, nou moet jy gaan research, maar as iemand dit so voor jou lê en jy kan sien, wow. Ja, want ons ander deel wat ons bylas vir die ouens wat die voordeel vir hulle is hulle kry elkeen 'n mentor ook. So That's important. Die mentor, So die ou bly by hulle hy deur bly by hulle daai deur die hele program. proses. Korrek. So ons deel mentors toe. Ons het so 8, 9 ouens wat kundig is op verskillende gebiede, wat eie besigheid gehad het of nog steeds het, party van hulle een of twee afgetrede is. Daai tipe van goed. En dan het ons ook vir elke persoon wat ons noem 'n CI specialist. Okay, so if you know what a CI specialist is, you are one. That's a corporate identity specialist. So I'm it's with you. That's to create your image and to make sure Correct. Or that just you double have check yours. I mean, I suppose so. Yes, some of You them could be already there, have but it. maybe just the little things that's not working perfectly. En hulle het die knowledge. To share Ja, with you. so ons begin daarom ook nou al agterkom wat ons moet en nie moet doen nie. So dit werk ook en ons probeer tweak heeltyd net om 'n bietjie te verbeter, jy weet, so. Well, you've also got to take it somewhere. You can't just also sit on the same course, nee, rakkie nie, nee, of né? course, Ons ja. groei soos wat die tegnologie mos maar saamgaan. En dis nogal interessant een, want een van ons lesse is juis oor tegnologie. Och, en dis 'n scary ding So vir ons ons doen 'n ouers. spesifieke kursus net op alles wat AI is, dat die ouens nie hulle mors doodskrik vir die goed nie. Wil jy vir ons vir die klomp daar in daai kamera sê? Daai klomp, okay. Deadline, wanneer, wat en hoe, en gee dit vir hulle laat hulle nie hierdie een moet vergeet nie. Wanneer is ons deadline? Goed, die deadline is die 10de Julie. Middernag, Cinderella tyd. So En hulle moet gaan online. Hulle kan Daar's dit 'n online online kry. assessment wat hulle moet doen as deel van die aansoek. En dan is daar 'n bietjie vorms wat ons soek, maar ons kan die vorms altyd later kry. En is So, dit op 'n webwerf, dis né? op 'n webwerf of hulle kan vir my skryf direk na my e-pos toe. So hulle kan op die Chamber se webwerf gaan kyk. Chamber is involved, né? Is involved. Hulle is Die Chamber involved. is die kampioen agter die ding. So die Chamber het my aangewys as die projekbestuurder. Fantasties. So die Chamber is die So daar's klomp plekkies waar hulle kan gaan kyk, Korrek. né? So as hulle na die Chamber se kantore toe wil gaan of hulle kan vir my 'n e-pos, entrepreneur@georgechamber.co.za. Dan sal ons vir hulle die vormpie stuur. Die ander belangrike ding is wat gedoen moet word is maar, en ek noem dit maar altyd vir die ouens, want ek meen hulle doen dit nie altyd nie. So op die aansoekvorm het ons spesifieke vrae vir 'n spesifieke rede. Want ons het 'n seleksiekomitee wat kies, nie ek nie. So daar's nie een daar's ses of sewe mense wat gaan rondkyk en besef in elke ding deurgaan en presies seker maak voldoen die A aan die kriteria, B lees hulle sy storie, gee hom punte en uit die punte uit kies ons die top 20. So moenie vir my halwe storieetjies daar vertel nie, want dit gaan nie vir jou help nie. Moenie haastig wees nie. Skryf, gee 'n bietjie inligting en ek het nou laas jaar byvoorbeeld iemand gehad, hy het "Wat is jou omset?" "I don't know, ask my bookkeeper," was die antwoord. Nee, ek het nie tyd om jou bookkeeper te vra nie. Mooi antwoord. So ongelukkig gaan jy nou die ou wees wat dalk nou nie gaan inkom nie as gevolg van so 'n antwoord. So probeer asseblief so volledig as moontlik wees. Wees professioneel. Dit ook. Maar moet ook nou nie 50 bladsye vir ons skryf nie, dit gaan ook nie help nie. So Ja, dis panic. Dis panic, ja. So oor tyd leer ons die ouens in die program ook om sy besigheid binne 2 minute te kan opsom en te kan die elevator Julle wil die pitches gist van dit hê. Ja, so ons soek daai gist, maar volledig asseblief, ja. Paul, ek kan net vir jou dankie sê. Nie net vir om hierdie onderhoud te kon hê nie, maar vir al jou insette in ons mense van hierdie tuinroete wat entrepreneurs is. Ons het maar altyd iemand nodig agter ons om te probeer Ja, 'n bietjie skoppie te gee. Dankie vir jou tyd, Paul. Baie dankie vir julle en ek waardeer dit verskriklik baie. Dis 'n groot Sterkte. plesier. En dan vir julle ouens daar, onthou as jy entrepreneurskap is en jy wil gebruik maak van hierdie fantastiese geleentheid. Onthou alles wat hierdie man nou gesê het en doen dit reg. Tot 'n volgende keer. Totsiens.